gou by Jack stop hier son vir my die gun vat wat Jakkie Louw vir hom gegee het wat sy kinders inne was. So kom ons hoor maar, kom ons kyk gou. Wat ons kan die manne wat sy beurs. Maar hoe jy reg gemaak, waar kry jy daai is daai besem wat ek vir gekoop het? Nee, dis van hulle besem. Dan is dit nie se ander nie. Hulle het net maar alles saai fakte besem. Jy het maar vir jou besem kry. Hoor, Jakkie het vir hierdie Jakkie het vir jou hierdie gestuur. Jesus. Maar kyk gou net daarso. Hoe laat wat is met oor kyk gou hier. Ek moet hom maar verkoop. Want ek het hom. Jakkie. Wat het jy betaal vir hy Red Redemption? Kom nader. Wat het jy betaal vir daai ene? Hè? Hierdie ene het ek nog gekoop, ek het nog Hoe vaar net of jy gekoop? Gekoop ja, oom het gekoop daar by BG Games. Hoeveel was hy gewees? Hy was 500 iets. Ja, so nou moet jy kyk wat sien hou jou original een. Alraai, so daai gaan jy moet maar kry. Ja, gaan hom maar verkoop. Ja, alraai. Maar dis dieselfde ding. Kyk dan na die ander. Maar ek soek Redemption 1. Jy kan hom miskien omruil vir hom dan. Miskien kan ek hom omruil. Maar kyk dit na die ander games gou dan. Jy bietjie jou fucking blinds. Jy bietjie jou blinds. Jy bietjie jou blinds. Maar hoekom maak jy nie jou venster jou blinds? Wanneer gaan jy hy blinds bietjie skoon maak? Ekskuus. Wanneer gaan jy bietjie hy blinds bietjie skoon maak? Want ek kan amper jou vinger afdruk sien op ek. Wat is die ander games? Check gou daar toe. Call of Duty Black Ops 3. Wat ek kyk hierso. Kyk in jou library. Wat? Nie sale jy nie. Nie sy sale nie. Wanneer kyk, nie sy sale nie. Ja, so ek kan hom draag. Ek het al twee Call of Duties. Ja, daar is ek, prachtig. Prachtig. Wat ek kan hom daar sit, wat is die volgende ene? En die ene is Grand Theft Auto 5. Grand Theft Auto. Maar het jy dit al gespeel al? Nee, nog kan jy sommer leer kar ry ook op baie ding, chom? Ja. Dan kan jy jou skills leer, alraai? Ja. Is alraai sit op jou kar? Ja, maar ek is baie goed met my kar nou. Ek is nou blerk mooi met alraai, wat is die volgende game dan? Batman. Nee, al ek speel nie so kak nie. Dit is vir kinders hierdie. Hi, Chuck. Ja, maar ek sal maar omruil. Ja, nie sê daai woord. Dit is nie wat nou. Want nou is die mense weer op jou. Gran Turismo. Daar's kar game, jy kan hom 'n bietjie oefen. Ja. En om bietjie oefen. Hierdie een sal ek ook omrol want ek gesien het 'n sport. Ja, jy speel eerder met jou eie cricket bat in jou broek. Ja, ek sien 'n sportman. Ja, hier sal jy vir rugby. Nee, ja, ek mag ek kan sê. Far Cry 3. Nee, 5. Far Cry 5. Ek dink ek het 'n Far Cry. Ja, kan nie Far Cry. Nou wil speel hom. Speel jy sy games en kyk jy hoe werk het. Ja, wat is die volgende ene? Nou kos jy, kan jy net sê X, Y, Z nie. Wat is die volgende ene? Call of Duty Vans, hier is nog een Call of Duty. Daar is hy. Hier is nog Call of Duty, maar het ek nie die Vans nie. Ja, hier is die Modern Warfare. Ja, so ek kan het Vans. Maar het Call of Duty Black Ops 1 en 3. Ja, alright, so kyk daar ene. Hier is Vans. En Fallout 4. Nou, dit klink vir my bad. Try hom. Ja, ek sal al hierdie games probeer. Ja, alright. Speel. Want ek wil binne maar Red Dead Redemption 2 te speel. Dan sê ek nie, alright. Want ek twee Red Dead Redemption 2. Want dan weet wat se game jy nou speel. Daar's 'n ander wille game wat ek ken, hè. Hulle noem dit, ek het daai game baie gedoen in my lewe. Hulle noem dit Stoflappie op blind. Was die musiek CD? Luister hierso, die musiek CD hou ek daar, want dit gaan ek nie nou vir jou bring nie. Ja. Want jy het die CD-speler. Ja, dan, wie sê so? Dan is daar guy. Maar my pys is een speler DVD's. Hy speel gewoon een CD's. Ja, dan gaan ek hom vir jou bring. Nou speel hy game, die ander game wat ek ken, ne. Ja. Wat echt om baie gespeel in my leven al. Wat? Hulle noem het Stoflappie op blinds. Speel hy game Stoflappie op blinds. En dan is daar nog een game wat ek ook like het om gespeel het vroeger jare. Wat is dit gewees? Lappie op teels. Lappie op tils. Ja, en dan is daar nog een game wat baie nice is. Maak blinds oop, laat daar bietjie licht deur die kamer gaan. Ja, want ek los my jou deur koop, wat alles goed is. Dis hier. Laat sy. En trek jou blinds bietjie op, laat hulle boon toe gaan. Nee, alright, hulle is alright so. Ja.
Ja, laat daar bietjie lig in jou kamer en kom moet dan. Ja, daar kom lig in my kamer al goed is. Is dit? Nou hoor jy ek gaan nou waai. Ja, wat ek is om doen skool te maak en al. Jy's met 'n groot huis om skool te maak, moet ek sê hoor. Nee, hoeveel maak elke dag? Hoeveel daarvan het jou kamer om hierdie plek skool te maak? Die trap het bly die modder hier in. Moet jy elke dag hierdie teels doen? Ja, nee, maar. Ja, maar wat ek vir jou gesê het, jy kan mos nou daai karate skoene van jou uittrek, jy gaan nie op jou kouse in. Ja, ek trek hom uit. Hoekom wil jy nou die vuil goed in jou plek inloop? Ek het net skoene aangetrek toe oom Jakkie. Jy hoor wat ek sê. Hoe kan jy jou vuil, jy kan mos nou Chuck, is baie vinnig om dit uit te sort. Jy kom tot hierso, tot daar op jou op jou skoene. Dan ruk jy die skoene uit hier. Dan trap hom van hier af binnekant toe. Dink jy's net gesyp ja. As jy by die huis aankom. Ja, ek het lank laas gedrink. Wat het gister laas gedrink? Ek het gister laat nie gedrink nie. Net ook gedrink. Ja, right. Ja, wat kyk jy nog toe? Ek het nog baie drank. Ja, nee, maar vriende, kyk veel drank. Ek sê sy pak soos hy. Kom, all right, ja, maar dit is... Ek sê sy eindelijk is sy plan. Ja, ek hoor wat jy sê. Ja, wat ek het opgevang. All right, weet wat hoor ek nou? Ek hoor een story nou. Nou weer een story gehoor. Shaba sê vir my, hy het toe hy jong was, het hy gekaddy vir een ou. Met die golf. Hy sê, hy gaan 'n golfbal verder kan slaan as jy. Ag, hy praat te kak, man. Hy sê vir my. Hy sê, hy praat het groot, maar hy weet jou nie. Sit hom achter die stuurwiel van hy kar. Nee, maar praat nie nou van stuurwiel nie. Ek praat nou van golf. Wie gaan die bal die verste kan slaan by J&B? Staan jy reg vir dit? Ja, ek staan reg vir dit. Ek gaan net sy linkerhandse stok kry. Ja. En hy is regs, want hy sê, hy gaan jou die bal baie verder slaan as jy. My bek is groot. Shaba sê, hy bak vir hy daar Chili's Challenge, hy dan dink mos ek in hoofd. Jy moet nie so by the way, ne, en jy self skoon kry, luister mooi, ek soek jou self geskeer, ek soek jou skoon, 2 uur moet ons by Rocco Mamas wees. Rocco Mamas? Ja. Nee, is reg. So kry jy self, kom al. Ek kom jou al, jy soek jou chakas voor sy heenpan, jou chakas niks alles. Ja, maar ek het nie 2, want die ander een is mos ge... Ja, maar ek gaan vir jou nog moet maak, want ek gaan nou my eie hende maak vir jou. Ek gaan meer reffe. Daar aan die twee is mos gewoon, daar aan die een is mos geopse. Ja, nee, ek hoor die sê. So, wat ek wil sê is, slaan uit, kry jou hemp recht, kry jou self netjes, 2 uur is ons by Rocco Mama, so ek gaan nie 1/2 optel nie so. Nee, is recht hoor. So praat later. Ja, ek moet nie goed bietjie skoon maak. Right. Oor jou dinge doen. Sê ek ook baie vir jou Facebook vriende. Maar jylle, Thomas. En allemaal wat verjaar, jy moet een lekker verjaarsdag hee vandag. Ja, jylle moet een lekker verjaar hee en alle goed as jylle verjaar. En dan as jylle huwelikse herdenking het. Ek het nie dronk raak. As jy huwelikse herdenking het, mense, jylle moet lekker huwelikse herdenking hee vandag. En is nie te dronk raak bestuur. Ja, en ja, so makkelijk is dit. Alright, praat later, Chuck. Jy sien jou, bye. Nou ook is daar by Chuck gewees. Die chommie van jou. Ja. Hy sê, Hy sal die bal van die golfbal, hy gaan hom verder slaan as wat jy hom slaan. Reg. Maar jy kan die golfstok slaan, nie? Maar ek lieg vir hom, ek sê vir hom, hey, Chuck, ek was daar by Shaba gewees, nie? Shaba sê, toe hy jong was, toe hy klein man was, hy het gekeddy daar by die golf, hy het saam by die golfmanne geloop. Ja, ek was ek hoor hier van die mense wat hulle slaan. Nou ek sê vir Chuck, nie, maar Shaba sê, hy gaan die bal verder slaan, maar ek sal jou gaan leer gauw dan, dat is een zwart man daar so, hy sal jou gauw wees, maar dat gaan nie vir Chuck sê, dan as jy gaan, jy slaan die bal verder sê, jy sê waarom in die geld sit, jy slaan die bal verder sê. Ja, dat net, want ander man, ek was uit hier hier van ander man daar, is het? Die golfkos, ja. Maar wat ek gaan doen is, ek gaan organise, nee, dan gaan oefen jy so 3-4 keer daar by J&B, dat jy goed kan slaan, Chuck kom jy wen om. Ons gaan dit sit hier so hoor. Ja, dit maar. Ons gaan eerst so 3-4 keer. Ja. Ek nie vergeet van jou fiets, jy gaan fiets, ons gaan ons so by jou week he. Ja, sê my dat, ek loop maar die voet nou. Ja, nee, maar daar is ander man wat die fiets al gestuur het, maar ons gaan vir jou ieder ander plan maak. Oh. Alright, tjap, ons praat later. Dankie, bye, daar sê. Dankie, pa.